Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n dagstukreeks voorlesing Geskenke van Genade. Dit is geskryf vir Paasfees. Vandag se tema is genade loop hand aan hand met die kruis. Die Duitse teoloog Dietrich Bonhoeffer het eenmaal gesê goedkoop genade is die prediking van vergifnis sonder om bekering te vereis. Doop sonder kerklike gesag, nagmaal sonder sondebelydenis. Goedkoop genade is genade sonder disippelskap, genade sonder die kruis. Markus 8 vers 34 leer ons, wie agter my aan wil kom, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Ons lewe in 'n kitslewe, alles is vinnig, goedkoop beskikbaar, presies volgens jou voorkeur verpak, selfs godsdiens. 'n Aanlyn preek, 'n inspirerende aanhaling, 'n vinnige gebed. Ons praat maklik oor genade, maar selde oor bekering. Ons wil vergifnis hê, maar nie verandering nie. Dietrich Bonhoeffer noem dit goedkoop genade. Gemaklik en gerieflike genade wat 'n ompad loop verby die kruis. Dit is genade wat ons gerusstel, maar nie ons lewens herskep nie. Genade sonder verantwoordelikheid. Ware genade is anders. Dit vergewe ons vrylik en roep ons terselfdertyd om Jesus te volg. Dit kos ons ons trots, ons selfregverdiging, ons beheer. Genade is verniet, maar dit is nie goedkoop nie. Mag ek vir jou 'n vraag vra? Waar in jou lewe het genade dalk vir jou gerieflik geword, sonder dat dit jou werklik verander? Ek bid graag saam met jou. Here, vergewe my waar ek u genade goedkoop gemaak het. Red my van 'n geloof wat net woorde is. Gee my die moed om u werklik te volg. Laat u duur genade my lewe vorm. Amen.